Goed, hierdie is dan nou die leerwerk vir die preps wat in motor is. Die leerwerk lyk as volg. Daar's klomp prentjies en ek wil hê jy moet vir my sê wat sien jy as jy daai prentjies sien. So as jy daai prentjie sien, dan gaan jy vir my sê dis veiligheidsskoene. Daai is dan nou natuurlik jou veiligheidsbril. Hierdie is veiligheidshandskoene. Hierdie is jou oorpak. Daai is jou hardehoed en dan het ons ook natuurlik die oormowwe. Dan blaai ons om. Weer 'n klomp prentjies. Kyk na die prentjies, sê net vir my wat jy sien. Daai enetjie daar is natuurlik die brandblusser. Dan het ons die brandslang. Hierdie prentjie hierso sê vir ons dis geen oop vlamme nie. Hierdie enetjie hierso sê vir ons rook is verbode of rook verbode. As jy na hierdie prentjie kyk, dit is jou nooduitgang en hierdie prentjie hier is hardloop verbode. Hierdie prentjie hier sê vir jou dis drinkwater, met ander woorde, die water is veilig om te drink. En dan gaan ons gou na hierdie prentjie hier toe. As jy hierdie prentjie sien, dit beteken noodhulp. Goed, ons gaan gou na die volgende bladsy toe. Dis weer 'n klomp prentjies. Kyk asseblief na die prentjie en sê vir my wat jy sien. Hierdie is 'n moersleutel. Jy kan vir my skryf dis 'n spanner, ek gaan dit regmaak. Hierdie is 'n skuifmoersleutel. Hierdie is dan natuurlik jou sok. Hierdie is jou diepsok. Hierdie is jou ratsleutel. Hierdie is jou kragbalk. En dan blaai ons gou om. Dan kyk ons gou hierso. Hierdie enetjie hier is jou T-staafsleutel. Hierdie enetjie hierso is jou wringkragsleutel. Dan het ons natuurlik baie maklik die platpunt skroewedraaier en die sterpunt skroewedraaier. Hierdie is dan jou balpenhamer. Hierdie is jou 4 pond hamer. En kyk asseblief mooi na die vyl en benoem hom asseblief vir my reg. Hierdie is die plat vyl. Dan gaan ons gou aan. Volgende bladsy. Hierdie is jou ronde vyl, want hy's rond. Dan kyk ons die volgende prentjie, dan sien ons dis puntponse. Hierdie is jou beitels. Daar het ons 'n middelpons. Ons gebruik hom natuurlik voordat ons boor, dan pons ons eers 'n gaatjie, dan boor ons reguit en presies waar ons gemerk het, nê. Nee. Hierdie is dan jou voelmeter en hierdie is jou metaalsaag. Goed, ons blaai gou om. Volgende bladsy is hierdie is jou Stanley mes, jou matmes. Hierdie is jou kantsnytang en hierdie is jou kombinasietang. Goed, volgende vraag. Hoe maak jy gereedskap skoon en hoe stoor jy gereedskap? Jy vee dit af met 'n lap. En natuurlik ons stoor gereedskap binne in 'n gereedskapkas. Goed. Volgende vraag. Identifiseer onveilige of foutiewe handgereedskap en kraggereedskap. Jy gaan vir my daar skryf 'n foutiewe prop, 'n foutiewe kabel of kabels of 'n beskadigde masjien is onveilig om te gebruik. En dan as jy die vuil sonder handvatsel gebruik, dit is ook onveilig om te gebruik. Dis dan natuurlik op die handgereedskap. Wat is die basiese eenhede van metings en die simbole? Ons meet in millimeter, sentimeter, meter en kilometer. Jy hoef nie vir my daai uit te skryf nie. As jy vir my skryf mm, cm, m en km, dan merk ek dit reg. Goed, hier is weer prentjies. Hier het ons 'n maatband. Jy moet asseblief vir my skryf as jy daai prentjie sien. Dan skryf jy vir my dis 'n maatband. Hierdie is 'n meettoerusting en sy naam is vernier. Okay. Goed, nog prentjies. As jy na hierdie prentjie kyk, wat sien jy? Jy sien die Indian domkrag. As jy na hierdie prentjie kyk, dan sien jy die bottel domkrag. Hierdie is natuurlik jou trolley domkrag en hierdie is jou skerp domkrag. Goed, laaste bladsy. Wanneer jy na hierdie prentjie kyk hierso, dan moet jy vir my sê jy sien bokkies, want dit is die veiligheidstoerusting wat ons onder die voertuig sit wanneer ons klaar die voertuig opgedomkrag het, né? Goed, maar jy hoef nie vir my te skryf waarvoor dit gebruik word nie. Ek soek net die naam en die naam van hierdie toerusting is bokkies. Laaste vraag. Benoem twee vlambare vloeistowwe wat gebruik word in 'n meganiese werkswinkel. OK. Benoem twee vlambare vloeistowwe wat gebruik word in 'n meganiese werkswinkel. Met ander woorde, twee vloeistowwe wat maklik aan die brand kan slaan binne in 'n motorwerktuigkundige se motorwerkswinkel. Goed, dit is natuurlik petrol en diesel. Jy kan ook skryf thinners. Ek soek twee antwoorde. So jy kan een van daai drie antwoorde, of petrol of diesel of thinners, kan jy vir my neerskryf. En dit is dan die leerwerk vir die preps wat motor doen. Dankie.